Is jy ook maar bang vir die verandering in die lewe? Ek is Pieter. Ek is op 51 op mediese pensioen gesit. Ja, en 'n mens is bang vir daai veranderings in jou lewe. Skielik op 51 moet ek dink aan 'n ander manier hoe om geld te maak. En jy weet, dit het so vinnig verander in my lewe. Dan moet 'n mens dink daaraan, die huis wat ek in bly, gaan ek op pensioen gaan in hierdie huis? Hy is nog nie klaar betaal nie, so ek moes 'n plan maak, hoe gaan ek hierdie huis klaar betaal? En so het ek begin kyk na aanlyn besighede en skielik ook dink 'n mens van, ja, maar ek het altyd gewerk, 12 ure per dag en dit is hoe ek my inkomste verdien het. En hier kan ek 'n besigheid doen van my huis af en dis iets wat 'n mens nie vashou kan nou nie, dit is digitaal. So dis alles verandering en ja, 'n mens is maar skrikkerig in die begin om dit te doen en daai aan te pak hoe om dit te doen, maar dan leer 'n mens al hierdie goed wat eintlik fantasties is. So as jy wil leer hoe werk digitale bemarking, sê daarso vir my in die comments jy wil weet hoe dit werk en ek deel dit graag met jou of bel vir my of WhatsApp vir my, hier is my nommer. Baie dankie, Pieter is uit.